is gewoonlik wanneer ons 'n klein groepie is, wanneer die Here werklik die spyse van die hemel af vir ons gee en wat ons dan kan huis toe vat en ander eintlik maar daarmee kan jaloers maak. In die eerste plek is ek taamlik emosioneel vermoor. Ek het taamlik 'n rowwe week agter die rug. Die weet, wanneer jy op 'n plek kom waar jy bly lê en jy kan nie opstaan nie. En jy hoor SMS'e inkom, mense wat finansiëel aanbied om te help, mense wat sê ek bid vir jou, mense wat sê ek vas vir jou, dan besef jy eintlik opnuut hoe bevoorreg jy. En ek vir julle dankie sê vir die week wat verby is. As dit nie vir julle krag was nie, vir julle gebede was nie, was ek dalk nie vanmôre hier nie. Ek is nog nie 100% nie, I'm ready to go. En ek wil Here al die lof en al die eer gee daarvoor. Ek wil vanmôre met u praat van genade. Ek wil vanmôre met u praat oor die titel van die boodskap is 'n oomblik. 'n oomblik. En ek gaan vanmôre met u praat oor 'n oomblik in elkeen van ons lewens. Waar ons gekom het wat ons soms voel, ek wil net hier bly. Het jy al so 'n oomblik beleef, hierdie dienst? Het jy al so 'n oomblik beleef? Wat ek voel dat hierdie is die plek waar ek wil vir altyd wil ek hier wees. Ek wil vir altyd wil ek my lewe as ek kon net hier bly. Jy weet, terwyl ek so in die bed was, soms dan bid jy, Here, help my, laat ek nie dood gaan nie, anders keer bid jy, Here, plaas dat ek my maar kom vat het. Maar dit is gewoonlik in 'n siekbed, wanneer jy wonder, en wanneer jy luister na die stem van die Here, en wanneer God met jou kom praat, en hy wys vir jou goed somtyds, en goed waarvoor jy net nie tyd gehad het, toe jy gesond was nie, is dit waar, wie het dit al beleef? Here bring jou tot in 'n bed, om vir jou te sê, hoorie so, ek wil hê jy net weer alles in perspektief kry. En jy weet, toe ons jong was en op skool was, het ons, ek weet nie of u so, ek moet amper sê so stupid was soos ons nie, maar jy weet, as jy sou hoor van iemand belangrik wat jy sou sien, en jy sou daai persoon se hand druk, dan sou jy vir jouself sê, hierdie hand was ek nooit weer nie. Ha? Of as jy iemand sou soen, dan sou jy vir jouself sê, ek gaan my lippe nooit weer afvee nie, want jy wil daardie oomblik, wil jy so graag verleng, jy wil dit so graag deel van jou hele lewensbestaan maak vir die lengte van dae, en dan bly jy vashou aan daardie oomblik wat jy gehad het. Nou ek gaan vanmôre vir u sê, baie van ons het baie keer op 'n plek gekom wat ons iets doen, en dit verander my lewe in so 'n radikale manier, dat ek nooit weer dieselfde is daarna nie. Ek kyk nie weer na 'n situasie dieselfde nie. My lewe word verander, want ek wil dit wat ek beleef het in daardie oomblik, wil ek altyd deel hê van my lewe. Nou, ek kan vandag seker 'n paar sportmanne vra, hoekom doen hulle wat hulle doen? En dan sal hulle vir my sê, weet as ek jou kan vra, hoekom ry jy resieskarre? Skiet? Jy hou daarvan. Die feit dat as jy in daai voertuig is, daai kompeterende arena waarin jy is, die feit dat jy kan jou alles gee daan. Ek weet, ek praat van klein Ronaldokie, hy is verlede week is hy bekroon as die champ of the champs in sy afdeling, baie geluk. En maar hy doen dit omdat hy voel dit is 'n arena waarin hy gemaklik is en wat hy kan doen. As iemand net my Willie kan gaan soek asseblief, want ek wil hom ook graag 'n vraag vra. So dit is hierdie oomblik wat ons so vasvat dat ons wil dit nie los nie. Ons wil nie iets anders doen nie. En ek gaan vanmôre met u praat oor 'n oomblik.
'n oomblik in u en in my se lewe, 'n sekond dalk miskien, dit was dalk 5 minute, dit het dalk miskien 10 minute gevat, maar dit het my lewe so radikaal verander, dat ek kan net nie daarsonder nie. Willie, jy wat rodeo ry, hoeveel keer het jy al seer gekry? Baie. Hoekom doen jy dit? Geniet jy dit? Hy doen dit omdat hy dit geniet. Wat is vir jou die lekkerste? Wanneer is dit vir jou lekker? Wanneer die 8 sekondes op die bul se rug bly. Dit doen hy omdat hy dit geniet. Daar was 'n oomblik, kind van die Here, wat hy dit die eerste keer gedoen het. En hy 6 jaar verder daarintoe, met 'n enkelbreek, met 'n bil wat op sy maag getrap het, met baie beserings wat hy al opgedoen het in die proses. Maar 6 jaar verder, doen hy dit tog nog steeds. Want daar was 'n oomblik, toe hy dit die eerste keer gedoen het, wat hy in sy hart besef het, dit is wat ek wil doen. En ek gaan vanmôre met u praat oor 'n oomblik in my lewe en oor 'n oomblik in u se lewe. En oomblikke wat in ander mense se lewens gebeur het. Nou hierdie is 'n baie diep teologiese boodskap wat ek vanmôre vir u gaan bring. Want jy weet, terwyl ek in hierdie week in die bed lê, toe praat God met my oor oomblikke in ons lewens. Wat verander my lewe? Jy sien, Julie maand 2013 staan ek in Oos-London. Dit is tyd om terug te kom Pretoria. Soos wat jy almal weet, lê 'n gedeelte van my hart in Oos-London. Terwyl ek daar staan, weet ek dit is tyd om op te pak, terug te kom. Oos-London presies die teebeeld van wat hier in Pretoria is, en ek bedoel dit glad nie lelik nie. Ek geniet dit hierso, die Here het my geroep hierso, en ek is nie van plan om op te pak en nou te gaan. Maar terwyl ek daar staan en ek kyk so uit oor die see, toe is my hart stikkend. Ek wys dit, maar my hart is stikkend. En ek is stil in myself, want ek is besig om afskeid te neem van dit wat ek lief het. En jy sien, terwyl ek daar staan, toe dink ek, hoe kan ek maak om net hierdie oomblik te verleng? Terwyl ek so uitkyk oor die see, vat ek my tablet en ek neem 'n video van dit, van u het dit al gesien, hoe die branders teen die rotse breek. Ek neem die Orient Beach, dit is die plek waar ons maar altyd was, en die Eastern Beach neem ek af. En ek dink dit is wat ek kan saam met my vat huis toe. Baie keer wanneer ek nou begin verlang na Oos-London, dan sit ek hier die oomblik aan, en ek kan sien, en ek kan hoor, wat daai dag vir my ingehou. 1985, 17-jarige ou jong seun. Ons was nie so slim soos die jong mense van vandag nie, ons was nog jong mense. Dis nie lelik as ek dit moet sê. 17 jaar was nog kind toe. 17 jaar was nog, jy het nog probeer 'n indruk maak op die meisies om jou. 17 jaar was nie op 'n stadium wat jy al kinders groot gemaak het. Bedoel dit nie lelik. Ons gaan uit na Oos-London toe, ons het 'n kerkkamp by Sint-Oos. En terwyl ons daar was, het ons die spesifieke jeugkamp gereël, dat daar gebid sou word deur die ouer persone in die kerk, sodat die gees van die Here die jong mense moet vul, sodat daar 'n generasie gebou kan word, om die werk van God vooruit te vat. Ek onthou nog daardie diens asof dit gister was. Die saal was half, ek wil nie sê in die grond nie, maar jy moes van die grondvlak af met trappies afgaan, en dan was daar 'n voetpaadjie om die saal, en dan kon jy by die saal se deur ingaan. En daardie aand, deur die genade van die Here, toe bid hulle vir my, ek onthou die oom, dit was
oom Steyn. Dit was pastoor Wyle pastoor of nie Wyle pastoor nie, dit was pastoor Rykie Steyn se broer Lion, Lion Steyn, Leon Steyn. En terwyl hy vir my daar bid, toe het ek die voorreg gehad om die vervulling van die Heilige Gees te ervaar. En daardie oomblik in my lewe was vir my so kosbaar, want dit het my hele lewenswandel totaal en al verander. Vir 'n oomblik het ek geweet wat dit beteken om met God kontak te maak. Ek het ervaar hoe dit is om opgelig te word bokant omstandighede. Ja, ek het nie omstandighede geken nie, maar glo jy vir my, God lig jou selfs bokant dit uit. Ek het gevoel hoe dit voel, kind van die Here, om by 'n plek uit te stap en voel asof jy die wêreld oorwin. En daardie oomblik het in my gedagte vasgebrand tot en met vandag toe, dat hy my lewe verander het in 'n oomblikse tyd. Ons het nie was nie bekommerd oor kopkennis nie. Dit het nie vir ons gegaan oor wat sê die woord oor dit en wat sê die woord oor dat nie. Dit het eenvoudig gegaan oor ek wil in 'n oomblikse tyd wil ek met God kontak maak. Jy sien, daar is te veel mense vandag wat dit hier wil hê. Maar hier is niks. Jy kan hier die Bybel, kan jy van my hoek tot kant, kan jy my leer. Maar as dit nie in jou hart is nie, dan beteken dit vir jou niks. Jy sien, daar is soveel mense wat dink dat hy eendag voor God gaan staan. En God gaan jou eers vasvra. Hoe verstaan jy nou hierdie gedeelte in die woord van die Here? Nee. Dit gaan oor 'n oomblik, kind van die Here, wat God jou lewe vir jou wil verander. Die woord van die Here sê, Jesaja 29 vers 13. En die Here het gesê, omdat hierdie volk nader kom met hulle mond. Dis wat ons doen. En ek beklei nie vanmôre nie, ek praat vanmôre. Ons kom tot God nader met ons mond. Maar ons harte is nie naby aan dit wat ons monde sê nie. Hy sê, en my eer met hulle lippe, terwyl hulle hart ver van my, terwyl hulle hart ver van my hou. Dit is 'n kwessie van God wil jou hart hê, maar jy en ek wil nie altyd ons harte gee nie, want jy sien, in 'n oomblikse tyd kan God jou lewe so radikaal verander, dat jou lewe nooit weer dieselfde kan wees. Maar ek hou my hart ver van hom af. Sodat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mense gebod is. Kind van die Here, kom ons moenie probeer maak asof hierdie groot God wat ons dien, asof ons hom vrees, terwyl ons hom werklik vrees. Die tweede ding wat nie vir ons saak gemaak het met hierdie diens nie, was tyd gewees. Tyd was nie 'n faktor. En ons leef vandag in 'n tyd, kind van die Here, wat ons ongelukkig moet sê, 'n baie moeilike tyd is. As jy die suiwer woord van God verkondig, dan kry jy kerke soos hier. As jy die leuen verkondig, dan bou jy kerke wat jy 3-4 duisend mense kan in huisves. Maar die groot probleem met ons as mens vandag is, ons het net nie meer tyd.
alles wat ons doen, is in elk geval 'n gejaag na wind. Maar wanneer ons by die woord, by die huis van God kom, dan is daar net nie tyd. En ek probeer dit nie lelik sê nie, ek probeer nie vir u sê vanmôre dat ons moet 'n diens uitrek tot môre aan toe nie, nee. Want wat God nie in 'n uur se tyd hier kan bereik nie, gaan hy en wil hy ook nie in 5 ure doen nie. Die woord van die Here sê in Prediker 4 vers 16. Daar was geen einde aan al die mense, aan almal aan wie se hoof hy gestaan het. Tog sal sy nageslag hulle nie oor hom verbly nie. So is dit ook te vergeefs en 'n gejaag na wind. Het jy geweet alles wat jy bymekaar het? Alles. Nie een dingetjie wat jy op aarde bymekaar maak nie, kan jy saamvat wanneer jy sterf die dag. Ek praat van materiële dinge. Die ding wat jy geërf het by jou oom of jou oupa of jou ouma grootjie of noem ook wie jy wil, daardie ding wat vir jou so van onskatbare waarde is, wat familietwis veroorsaak het, wat veroorsaak het dat julle tot vandag toe nie met mekaar praat nie, weet jy, daai ding gaan vir jou niks beteken nie. Niks. Want alles is gejaag na wat. Mooi huise, flink voertuie. Prestasies by die werk, grade,